Sit hier in Clarence Interiors, ek is saam met 'n ou te gewaardeerde vriend, Thys Bagga, wat ontpop het as 'n wynmaker. En ons hier in Clarence Interiors het 'n beginsel besluit gemaak dat ons gaan kyk na garagiste wyne, na boutique wyne, en ons gaan spesialiseer en konsentreer daarop. En ek was baie gelukkig om Thys raak te loop in ons in sy wynmakersfase. En Thys het ons vir ons goedgunstig 'n klompie van sy wyne beskikbaar gestel. Thys, baie dankie. Ons waardeer dit en persoonlike wyne, ek het al onder tong gehad en ek moet vir jou sê die wyne wat hier staan dra almal my en my uitgebreide vriendekring se persoonlike stempel van goedkeuring. Dit net terselfdertyd. En ons wil baie graag hê dat jy vir ons 'n staaltjie vertel of iets vertel van elkeen van hierdie wyne. Johan, ja, wynmaak was 'n ding wat nog altyd hier agter in my kop gesit het oor baie jare. En maar nou ja, wanneer jy nou kom by aftree uit die formele wêreld uit, dan kry jy geleentheid om goed te doen. En ek het ook hier raak geloop in Botrivier en hy het so 'n hektaar Shiraz gehad en hy het nie geweet wat om daarmee te maak. Toe begin ek nou 'n bietjie opswat saam met hom, Roddy is die ou se naam. En ons het toe met ons beperkte kennis het ons 'n Shiraz wyn gemaak in die Botrivier area. Dit was vir my so 'n sukses dat ek toe sommer dadelik vlam gevat het. En toe word ek voorgestel aan 'n man by die naam van Piet Smit. Hy is op die plaasie Dagbreek daar by die kant Rossenhol. Maar wat daar vir my interessant was, sy pa, by wie hy die plaas geërf het, het die stap geneem om uitsonderlike kultivars in daardie area in te bring wat nooit voorheen daar was nie. En ek sal een vir een sal ek hulle deurgaan saam met julle. Maar wat my getref het is dat ons wil nie wyne maak wat jy kan in die drankwinkel instap en gaan haal nie. Die Shiraz wat ek gemaak het in die begin is ek nog baie trots op, maar jy kan 'n Shiraz gaan koop. Jy kan 'n Cabernet Sauvignon gaan koop. Jy kan daai goed kry. Die goed wat ons maak, sal jy nie sommer raakloop nie. Hulle is uitsonderlike cultivars. Maar hulle is uitsonderlik vir 'n rede. En die rede is dat nie al die terreine in die Kaapse wynlande daardie tipe druif kan dra nie. Terwyl Rossenhol snaaks genoeg, daar's 'n mikroklimaat daarso wat werklik waar hierdie uitsonderlike kultivars goed dra. Nou, as ons kan begin die heel eerste ene wat ons gemaak het as 'n groep eintlik is die Touriga Nasional. Nou, Touriga Nasional is eintlik dis eintlik 'n druif waarmee hulle die Portugese wat noem jy goed port maak. So dis eintlik 'n port druif, né. Nee. Die gevolg daarvan is hy gaan vir jou 'n groter lyf gee as 'n wyn. Dis wat ons noem 'n full bodied wine. Ja, hy's droog gefermenteer, so daar's geen suiker oor nie, is 'n droë wyn, maar hy's lekker swaar. Hy's jou winteraand beef pie tipe wyn. Hy gee vir jou 'n goeie skop van kultuur amper. In die winter koue weer so. Hy sal nie sommer middagete wyn wees nie, tensy jy lank gaan slaap na die tyd nie. Die alkoholgehalte in Suid-Afrika gaan maar altyd hier om en by 14-15% alkohol wees. Hoekom? Want Suid-Afrikaanse wyne kry baie meer son. Suid-Afrikaanse druiwe kry baie meer son as die Europese druiwe. So jou suikergehalte is hoër. Omdat jou suikergehalte hoër is, gee jou fermentasie 'n groter hoeveelheid alkohol. Daaraan kan ons eintlik baie doen nie, maar weet jy wat? Ons gee nie eintlik nee. Hy speel die rol wat 'n wyn moet speel.